Hallo maatjies. Goed, dit is lekker om weer bij julle te kuier. Vandag is maandag en ons gaan gou die datum en die weer doen vir vandag. Goed, so, kom ons kyk gou. Nou, jy het al klaar gesê, dis maandag, so nou moet ons besluit waar gaan die pijltjie. Kom ons sê gou saam die dag. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag. En vandag is Maandag. Ja, so dit is die eerste dag van die week. Ek wil in die perkie toeplakkie. Dat is het Maandag. Kom ons klap gaan die dag van die week. Kom ons doen Maandag. Maandag. Dinsdag? Dinsdag. Woensdag? Woensdag. Donderdag? Donderdag. Dat was drie. Vrijdag? Vrijdag. Saterdag, Saterdag, dat was ook drie. En Sondag, Sondag. So julle het gesien, Donderdag het drie lettergrepe, Donderdag, en Saterdag ook drie, Saterdag. En al die ander het net twee. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag het ons klaar gedoen, Vrijdag, Saterdag het ons klaar gedoen, Sondag. Goed, en vandag is Maandag. Die datum is vandag die 6e, nummer 6, onthou julle nummer 6? Ja, en die maand is Julie. So ons is onthou al voorbij helfte van die jaar, ons is al in die tweede helfte van die jaar, op pad Kersfees toe. Hou jy ook baie van Kersfees? Ek hou baie van Kersfees. So, ons is al in Juli, 6 Juli, so die datum is die 6e Juli, nummer 6, en die maand is Juli. Goed, nou, die weer vandag by my was baie, baie lekker. So, die son het helder geskyn by my. Ek hoop die son skyn by jou ook vandag. Daar was niks wolke in die lucht by my nie, niks wolke nie. Daar was ook niks reën nie. Daar was wel bietjie wind. Die wind het bietjie gewaai. So daar was wind. Daar was nie reën nie. Daar was nie wolke nie. En daar was baie son. Goed, so jy kan gaan buiten toe gaan. Kyk hoe lyk die weer en sê jy vir mama. Mama, daar is hierdie vandag. En sê vir mama of daar son is, wind is, reën is en... Wat zijn? Wolken. Een wolk is. Oké. Okay. Goed, maatjies. Sien julle nou. Tata.